Jona 3, die prediking van Jona en die bekering van die stad Ninive. En die woord van die Here het vir die tweede maal tot Jona gekom en gesê: Maak jou klaar, gaan heen na die groot stad Ninive en verkondig daar die boodskap wat ek jou sal sê. Toe maak Jona hom klaar en gaan na Ninive volgens die woord van die Here. En Ninive was 'n ontsaglike groot stad, 3 dagreise te voet. En Jona het begin met 1 dagreis ver die stad in te gaan en het gepreek en gesê: Nog 40 dae, dan word Ninive verwoes. En die manne van Ninive het God geglo en 'n vasdag uitgeroep, en groot en klein het hulle met rou gewaad beklee. En toe die berig die koning van Ninive bereik, het hy opgestaan van sy troon en sy mantel afgehaal en in rou gewaad gehuld in die as gaan sit. En hy het in Ninive laat uitroep en sê, op las van die koning en sy groot manne: Geen mens of dier, beeste of kleinvee mag gaan iets proe nie. Hulle mag nie wei of water drink nie, maar mens en dier moet 'n rou gewaad om hê, en hulle moet ernstig tot God roep, en elkeen moet hom van sy verkeerde weg bekeer en van die onreg wat aan sy hande kleef. Wie weet of God nie sal omkeer en berou sal hê nie, sodat hy hom afwend van die gloed van sy troon en ons nie vergaan nie. En God het hulle werke gesien, dat hulle hul bekeer het van hulle verkeerde weg. Toe het God berou gehad oor die onheil wat hy gesê het dat hy hulle sou aandoen, en hy het dit nie gedoen nie.